in die volgende passilla. Ek trek my stapskoene aan vir die chokka staprite in die Ooskaap. Cindy vind ook uit hoe om thuisgemaakte seep te maak en te gebruik. Hey, waarna kyk julle? Ek kyk hoe kuns kos word. Ons leer ken sanger Stef Kreur, asook akteurs Ruben Engel en Erika Wessels beter. Willie maak 'n tuinboog en Paul... Verstaan my, trekker is 'n bietjie groter as joune. Paul draai by 2 trekkerversamelings in die Noordwes. Passilla, Woensdag aand 7:30, SABC 2.